Goeiedag allemaal, ek het vandag 'n gebed wat ek graag saam met julle wil doen, van om jou grondgebied skoon te maak. So kom ons begin met die gebed. Ons bid hierdie gebed hardop, sodat jou woorde in die geestesriem ingaan. Vader, ek kom nou na u toe in die naam van Jesus. Ek sit nou my hande profeties op hierdie grondgebied. Doen dit fisies, sit jou hande op die grondgebied. En ek vat nou hierdie grondgebied terug by Satan, en gee dit nou terug vir u Vader. Ek besprinkel nou die bloed van Jesus reg oor hierdie grondgebied en ek bely met my mond dat hierdie grondgebied en alles hierop nou aan u behoort. Namens myself en enige vorige eienaars of voorouers van my wat voor my hierdie grondgebied besit het, asook vorige huurders, bely ek alle vorm van sonde wat op hierdie grondgebied gedoen is en ek vra u vergifnis daarvoor. Ek breek alle bloedverbonde en alle vloeke wat op hierdie grondgebied gekom het deur middel van enige vorm van bloedvloei. En ek vat nou alle bloed wat gevloei het terug by Satan en ek gee dit terug vir Jesus. Ek sit die bloed van Jesus tussen my en alle werknemers wat in my diens is, principalities en alle demoniese aktiwiteite. Ek bind alle demone en principalities wat oor hierdie grondgebied is en ek bind ook elke gees binne elke werknemer. Dit is belangrik om dit daagliks te doen. Ek bely en breek ook alle ongoddelike kontrakte wat op of oor hierdie grondgebied gesluit was. En met die vuur van die Heilige Gees verbrand ek nou elke kontrak na as, om nooit weer hervat te word nie. Dit is belangrik, raak van alle beelde wat op jou grondgebied is ontslaan. Dit gee wettige reg vir bose geeste en vloeke om op jou grondgebied te wees. In die naam van Jesus, breek nou alle vloeke wat daardie beelde ingebring het en alle geeste wat daar werk en wat aan daardie beelde vaskleef, sal nou gaan in die naam van Jesus. In Jesus se naam breek ek ook alle vloeke van witchcraft, voodoo, vrymesalery, broenderbonders, satanisme, afgodery, boesmantekens ensovoorts. Sit jou eie by, soos wat jy goed sien. En ek breek ook alle vloeke wat oor hierdie grondgebied uitgespreek is. En al die bose geeste wat hier gewerk het, sal ook nou van hierdie grondgebied af weggaan, in Jesus se naam. Ek breek ook alle vloeke wat op hierdie grondgebied gekom het, deur enige seksuele sonde wat hier op hierdie grondgebied plaasgevind het. Het sy voor huwelikse seks, buite-egtelike verhoudings, orgies, pornografie, stripshows, homoseksualisme, bestialiteit, sodomie ensovoorts. En alle geeste wat hier 'n koneksie het, sal nou van hierdie grondgebied af weggaan, in Jesus naam. Ek sit nou profeties die bloed van Jesus oor my huis en oor my hele grondgebied, oor die ligruim bo die grond en die waters onder die grond. En ek maak ook my grondgebied toe aan albei kante met die bloed van Jesus. In Jesus se naam breek ek nou alle elementvloeke, hetsy water witchcraft, air witchcraft, fire witchcraft, asook earth witchcraft. En alle elementgeeste sal nou van hierdie grondgebied af weggaan in die naam van Jesus. Ek sit die bloed van Jesus oor elke klankgolf wat uitgaan deur enige elektriese toerusting in my huis en ek maak daardie klankgolwe toe met die bloed van Jesus. En ek breek alle witchcraft wat op die klankgolwe gedoen is in Jesus se naam. Boys en boysie geeste, ek beveel julle nou om julle hande af te haal van alle elektroniese en meganiese toerusting in my huis en op my grondgebied, nou in die naam van Jesus. Vader, kom deur soek asseblief nou hierdie grondgebied vir enige iets wat ek gemis het of enige iets wat Satan vir my wegsteek. Ek vra ook dat as daar nog enige iets op hierdie grondgebied is wat nie van u af is nie en wat nie u goedkeuring wegdra nie, dat u dit vir my sal uitwys sodat ek dit kan verwyder. Ek vra ook dat u vir my sal wys voordat ek weer enige iets in hierdie huis inbring as dit nie rein is nie en dit nie u goedkeuring wegdra nie, sodat ek nooit weer iets op hierdie grondgebied bring wat u nie behaag nie. Ek maak elke spy en watcher op my grondgebied
en in my huis se oë en ore toe met die bloed van Jesus, en ek brand julle oogballe nou met die bloed van Jesus. Ek dompel elke pijl wat op hierdie grondgebied afgevuur was in Jesus se bloed, en ek draai hierdie pijle om en stuur dit 7x70 keer terug na waar dit vandaan kom, in Jesus naam. Ek vra Jesus, dat u nou hierdie grondgebied nou sal heilig met u bloed, en ek draai nou elke vloek om in 'n seëning in die naam van Jesus. Vader, ek vra dat u oorlogsvoerende engele rondom hierdie grondgebied sal plaas, om enige bose magte weg te hou en af te weer. Jesus, ek dank u en loof en prys u vir al die bevryding en reiniging wat u vandag op hierdie grondgebied gedoen het. Al die eer en glorie gaan aan u, want ons kan niks uit onsself doen nie. Ek bid dit alles in die naam van Jesus. Amen.